Die Kyk Net Buite Expo Wes-Kaap, 28 Februarie tot 2 Maart 2014. Buitelewe, 4x4 en gesinspret in 'n plaasatmosfeer. Die nuutste in die buitelewe en kamptoerusting. Olof Bergens naas tree op en die Kyk Net Kokkedore dag die binnelanders uit in die Be Welcome Hulle Olie Buitebraai kompetisie. Die Kyk Net Buite Expo Wes-Kaap by Morgesonplaas, 10 km vanaf Mamasbury en 30 minute buite Kaapstad op die N7. Besoek expo.co.za saam met Trio Events. Trio Events. Kaartjies is by CompuTicket. Kyk net Buite Expo Wes-Kaap 28 Februarie tot 2 Maart 2014. Sien jou daar.